Goeiedag en baie welkom by Insig, die program waar ons in diepte studie uit Gods woord uit doen. Ons is by 'n splinter nuwe reeks studies wat ons gaan doen. En ons wil vir u baie dankie sê dat u saam met ons was met ons studies wat ons gestudeer het uit die verbond en die verbondslewe wat ons moes lei. Hierdie volgende paar weke gaan ons bietjie meer kyk na rus in Christus. Ek is Mornay Fürstenburg, ek is u gasheer vir die volgende paar weke en ek wil vir u sê baie welkom in hierdie studies wat ons gaan doen. Ek wil begin met 'n opsommingkie, met 'n verhaaltjie. Daar was 'n vliegtuig wat gevlieg het en ewe skielik het daar 'n alarmpie aangegaan daar uit die kajuit uit en die kaptein het 'n aankondiging gemaak en gesê: "Mense, sit asseblief julle veiligheidsgordels aan, ons gaan deur 'n storm gaan." Tot op hierdie stadium was alles nog 100%, maar toe hulle in hierdie storm ingaan, toe begin alles in die vliegtuig te ruk, die bagasie begin af te val en mense begin vreesbevange raak. Party het sulke gilletjies gegee, ander het al hulle gedagtes gesien, as hulle uitkyk by die venster, dan sien hulle die vliegtuig se vlerke afskeer en hoe hulle aftuimel. Te midde van dit alles en die angs en bewing binne in die vliegtuig, het daar 'n klein dogtertjie in die voorkant gesit en sy het 'n inkleerprentjie gehad wat sy ingekleer het. In hierdie inkleerprentjie het sy ingekleer, dan kyk sy so nou en dan by die venster uit en dan kleer sy weer in. Toe hulle geland het uiteindelik, nadat alles goed afgeloop het, en die mense op die vliegtuig, die passasiers, klap hande en juig en sê baie dankie dat hulle veilig is, en terwyl hulle uitstap, sit die dogtertjie en wag. En een van die passasiers stap by haar verby en sê vir haar: "Klein dogtertjie, was jy nie bang deur hierdie hele vlug nie?" En sy skud haar kop en sy sê: "Nee, ek was nie bang nie." En hierdie passasier was so verbaas, hy vra vir haar: "Hoekom was jy nie bang nie?" En sy sê vir hom: "Want my pa is die vlieënier en hy sal my veilig tuisbring." Geliefdes, ons lewe in 'n wêreld wat onstuimig is. Ons lewe in 'n wêreld wat vol chaos is. En ons lewe in 'n wêreld wat ons 24 uur 7 dae 'n week besig is. Hoe kry ons rus deur 'n onstuimige wêreld? Dit is die gedagte wat ek by u wil laat terwyl ons in ons studies ingaan. En onthou hierdie gedagte vir die res van hierdie weke wat ons deur hierdie studie sal gaan. In vanaand se studies gaan ons 'n bietjie kyk na: as jy leeg getap is, hoe om nog steeds aan te gaan in 'n wêreld as jy leeg getap is. Ons gaan na die Bybel en ons gaan sien dat God vir ons 'n geskenk gegee het, 'n geskenk van rus. En dis vir ons om daardie geskenk te aanvaar. Ons wil ook bietjie gaan naslaan en navors en sien wat is die Bybelse definisie van rus en hoe kan ons dit in ons lewens toepas. Dan die laaste gaan ons net kyk: as ons rusteloos is, dis 'n voorbeeld van 'n rustelose swerwer en of ons tog rus kan kry in ons samelewing en die manier waarin ons lewe in vandag se samelewing. Vandag weer eens in die ateljee is Pierre Neuf, distriksleraar van die Kodonia streek en spreker-direkteur van Infra Media Ministries. Ons gaan weer 'n bietjie bespreek en lekker gesels uit Gods woord uit. Maar ons wil tog vir u vra om te subscribe en die notifikasie aan te sit sodat u al ons video's kan ontvang. Ons wil u uitnooi om dit dan te like en met ander te share. Mag u 'n geseënde tyd saam met ons ondervind.
Het is lekker om jullie hier samen met ons te hebben. En Pierre, baie welkom dat je weer hier is in die atelier. En laat ons een beetje gaan gesels uit Gods woord uit. Het is wonderlijk om samen te wees. Amen. Ons thema, rus in Jesus. Amen. Amen. Ek hou van die woorde, rus in Jesus. En nou sit ons hulle saam, rus in Jesus. Ja. Maar voor ons begin, voor ons oorgaan na ons studie toe, val ons vir julle vra om julle hoofde saam met ons te buig. Vader in die hemel, ons sê vir u baie dankie dat ons in die teenwoordigheid kan wees. Baie dankie dat ons saam u kan aanroep en kan vra dat u met ons sal wees, terwyl ons in u woord in delf, sodat ons 'n bietjie meer kan leer oor die rus in Jesus. Is ons gebed in sy naam. Amen. Amen. Vandaag se onderwerp is baie interessant. Lewe in 'n 24 uur, 7 dae 'n week samelewing. En eintlik wat ek daarby wil sit, Pierre, is kits, kits, kits. Alles gebeur vinnig. Ons is so besig met ons werk, ons is so besig met die kinders, ons is so besig met allerlei ander dinge. Ons kry nie tyd om 'n breek te vat, 'n bietjie asem te haal nie. Ja, want alles gaan vinniger. Ek onthou die tyd 'n paar jaar terug. Ek wil amper sê, ek wil nou nie my ouderdom weggee nie, maar die tyd toe ons voor rekenaars daar was. En voor selfone daar was, moes jy maar vir iemand gebel het en jy moes maar gewag het as hulle nie by die huis was nie, maar weer later te bel. Of jy moes 'n fax gestuur het, dit was die inding daai tyd. En wag het hulle antwoord. Ja. Vandag is alles, ek stuur dit nou, en ek verwag nou 'n antwoord van jou. En ons almal weet ons lewe in daai samelewing, en ek en jy het al ervaar, mense kom en dan stuur hulle 'n WhatsApp, jy sit in 'n vergadering, jy is besig die volgende, en dan 2, 3, 4, 5 WhatsApps, hoekom antwoord jy my nie? Ja, nee, want alles is kits, en ons hele lewe hardloop so daal. Gejaag. Ja, nou, as ek nou vir jou sal sê, as jou, ek weet jy is een man wat 4x4's in die bakkie rondry en so aan, maar ek dink jy het ook al ervaring gehad, miskien vir toe jy student was, as jy so kyk na jou kar, dan sien jy die petrolnaaltjie is diep in die rooi. Nou nog ook. Dan hardloop die tank op, ek sê altyd net op die gasse. Ja. Dis al wat daar is. Hy hardloop letterlik leeg. Maar as jy dit vir ons moet definieer, as my tank leeg hardloop, wat beteken dit vir my as 'n mens en nie net vir 'n voertuig nie? Ja, maar as jou tank begin leeg, dan ons gaan nou 'n bietjie kyk na die Bybelse se ding, maar ek dink dit is fisies, emosioneel, geestelik om leeg te wees. Daar is niks meer eintlik om vorentoe te gaan nie. Die krag wat jy wil hê om vorentoe te gaan is moeilik, en ek dink elke aksie is so 'n bietjie van 'n uitdaging. En ek dink dit is wat hierdie 24 uur samelewing met ons mense doen. Dit maak ons uitgeput en moeg. Maar ek dink ons gaan 'n bietjie na die Bybel toe. Ek dink ons het 'n paar manne wat uitgeput en moeg ook was, en enetjie wat na my gedagte opkom is Elia. Elia, maar hy het dan so baie werk vir Here gedoen, was hy werklik waar ook 'n tyd dat hy moeg was? Definitief, na alles wat gebeur het, en ons gaan kry in 1 Konings 19 vers 1 tot 4, waar hy regtig uitgeput en moeg was. En het lees soos volg. Toe Agab vir Isabel alles vertel het wat Elia gedoen het en hoe hy al die profete met die swaard doodgemaak het, stuur Isabel 'n boodskapper na Elia om vir hom te sê, mag die gode van my swaar straf, as ek nie môre teen hierdie tyd jou lewe maak soos die lewe van een van hulle nie. Hy het bang geword, gereed gemaak en uit vrees vir sy lewe pad gegee toe hy Berseba, wat aan Juda behoort, aankom, het hy sy dienaar daar agter gelaat. Hy self het egter die woestyn ingegaan, 'n dagreis ver, daar aangekom, en hy het onder 'n wit besembos gaan sit en gevra dat sy lewe tot 'n einde moet kom. Hy het gesê, dit is genoeg, Here, neem my lewe, want ek is beter
as my voor, ek is nie beter as my voorouers nie. Jo, ek dink as ek na vers 4 kyk, Peer, dan sê dit vir my, Elia is nou keelvol. Hy is klaar. Hy kan nie meer nie. Ja. Hy het nou rondgehardloop. Maar as, miskien moet ons net vinnig kyk, Elia het gekom, die Heer het hom geroep. Ja. Die Heer het vir hom gesê, jong, gaan gee boodskap vir die koning, nadat die boodskap vir die koning gegeet, dit gaan nie reën nie, toe gaan kruip hy weg, die Heer het vir hom opdrag gegee, gaan naar die spruitkrit toe, ja. Die Heer onderhou hom, hy leer op die Heer vertrou. Amen. Die Heer stuur vir hom kos met kraaie. Ja. En hy leer op die Heer vertrou, en van hier af stuur die Heer vir hom weer eens om op die Heer te vertrou na die weduwee van Sarfat toe. Ja. En daar vir die eerste keer, doen hy een ding wat nog nooit van tevore in die lewe gedoen was nie. Ja. Wil jy dit ook met ons deel? Wat het hy daar gedoen in die huis van die vrou? Wel, ek dink hierdie verhaal was eintlik baie interessant, want dit is die eerste keer in die Bybel waar iemand uit die doodheid opgewerk is, en dis die weduwee se seun, waar Elia gegaan het en moes op die Here vertrou, moes gekonnekteer aan die Here gewees het, want die Here is die enigste een wie lewe kan gee. En ek dink, hoe dink jy, hoe moes hy gevoel het op daai stadium? Ja. Wow, ja. Een geestelike haai, as ek dit so kan sê. Gekry het. En van daar af sê die Here vir hom, nou, gaan jy, en jy gaan na Agab toe, ja. En jy kry hulle by mekaar, en ons ken die verhaal van Karmel. Ja. En hoe die Here hom daar geantwoord het. Boom, behalwe, dit moes goddelike krag gewees het, wat hierdie wonderwerk weer eens moes gedoen. En hy vertrou op die Here. Amen. En al die Baal priesters word doodgemaak. Ja. En nog na dit, bid hy vir die reën en het kom reën en hy hardloop voor die wa van die koning uit. Amen. Om hom veilig aan te bring by sy paleis in die volgende dag. Lees ons hierdie gedeelte. En waar hy so mismoedig geraak het, dat hy gesê, Here neem my lewe weg. So met ander woorde, ons kan sien uit Elia uit, soveel as wat jy die een dag op een hoë, een high kan lewe, kan jy die volgende dag in depressie inval en sê, Here, ja. Laat my eerder sterwe, ek is beter as niemand anders nie. En ons kan sien, dit was omdat hy baie besig was, en ja. Omdat hy aan die gang geblei het, en ons kan allemaal daarmee identificeer. Ja. Vandag is ons nog spring levendig en aan die gang en morgen gebeur daar iets ja. Wat dalk in ons oog groot is of klein mag wees, ja. Niemand anders oog, en dan val alles te pletter. Ja. En dan weet ons ook, die Here daar vir hom gesê, gaan rus, ja. Gaan slaap, wakker gemaakt, kos gegee, weer gaan slaap, wakker gemaakt, kos gegee en sê, nou, gaan terug. Het ek werk vir jou. Ja. So met ander woorde, ons kyk hier dat en ek dink in die hele proces het Elia dalk nie genoeg rus gekry nie. Ja. Onthou, hy het alleen gestaan. Ja. So dit was nie net fysies nie, maar geestelik en emosioneel baie aftakelend dreinerend, ja. Soos jy sê. Want onthou, hy het hier met mense te doen gehad. En dit was, dis dinge, ek wil sê, wat uitputtend was vir hom. En die Here het hom deurgedra, en ek dink net op hierdie oomblik toe hierdie dreigement deurgekom het, toe is asof al daardie emoties, die moegheid, alles het om net heeltemal oorweldig, omdat hy het nog 'n dag reis in die woestyn ook ja. Gegaan, om al weg te hardloop, en ek dink toes net emotioneel, fysies, geestelik heeltemal gedreineer. En die mooie ding is waarop hy by neerkom is, die Here sê vir hom, gaan slaap, gaan rus. Ek dink daar is dalk 'n tweede voorbeeld, dis nou in die Ou Testament, is daar ietsie wat jy vir ons in die Nuwe Testament kan vertel, van ook van 'n bietjie rus? Definitief, nou, ek hou van hierdie gedeelte in die Nuwe Testament, ek hou van die boek van Markus, ek noem hom die Action Gospel, as ek het so kan stel, die aksie. Nou, hierso is, Jesus het sy disciples opgelei, deur hierdie gedeelte is, voor hierdie hoofstuk 6, want ons gaan na Markus hoofstuk 6 vers 30 en 31 kyk. Maar wat hierso net bietjie konteks was, is die Here het net voor hierdie gedeelte vir sy disippels basies, hy het hulle opgelei, geleer tot 'n punt, en toe vir hulle gesê, hoorie, gaan en verkondig die woord. Gaan op hierdie missie, ek sit julle op 'n missie. En hierdie is nou die gedeelte waar hulle nou terugkom. En, laat ek net gou hierso by Markus hoofstuk, so, my kan om van 6 vers 30, kom ek 31, en 31 net sê daar,
en die apostels het by Jesus saamgekom en om alles vertel wat hulle gedoen sowel as wat hulle geleer het. So jy kan sien daar soos die sending van die 12 so het gekom. En vers 31 sê, en hy sê vir hulle, kom julle self in die eensaamheid na een verlate plek en rus een bykie. Want daar was baie wat kom en gaan en hulle het selfs geen geskikte tyd gehad om te eet nie. So, hierso was het vir my mooi, want hulle het basis gegaan en hierdie evangelie verkondig en met weer eens met mense te doen gehad, om vir mense hierdie waarheid, hierdie hoop te gee en hulle het nie tyd gehad eers om te eet en druk nie, want hulle was besig om die werk, die missie wat die Here vir hulle gegee het, hulle was daarop gefokus gewees, niks anders ter gefokus nie. Weer eens is het vir my so mooi dat hy vir hulle gesê, kom na hierdie eensame plek, en het was mooi as gedeelte, wat heeltemal uit die weg uit was, die Bybel sê bietjie verder in die gedeelte, was ek grasperke, waar hulle toe gaan sit het, ons wil later sien wat daarna gebeur het, maar basis het hy vir hulle gesê, kom sit, rus, vertel wat julle ervaar het. Maar ek hou van die gedeelte, met ander woorde, wat ons moet besef, party mense, wil een mens skillig laat voel as jy so nou en dan so bietjie wil rus en wegkom. En ek dink rus, die Here het ons geskape, en het, in die begin het hy gesê, het was aand en het was morgen, en hy het die aand gegee om in te rus, amen. En die dag, maar van het ons elektrisiteit en kracht en ligte het, ja. Het hou die aand nie op as die aand begin nie. Ons gaan net aan die hele tyd. Ons gaan net aan. En vroeg morgen begin ons dan voor die son op is, begin ons alweer. Ja. En hier kom die Here en selfs vir sy disciples wat besig was met die evangelie werk. Amen. Sê hy, vat so nou en dan een tykie af. Ja. En gaan rus, want dit is nodig. My vrou sê altyd, haar grootste vijand is moegheid. Ja. As jy moeg is, dan raak jy geïrriteerd. Ja. As jy moeg is, dan kan jy dinge sê wat jy nie moet sê nie. So, ja. Daar moet rus wees. Jy moet rus. En rus beteken nie net, net slaap nie. Ja, ja. Rus beteken een bietjie soos hulle hier. Hulle kom weg uit hulle omgeving uit. En hulle gaan na een ander omgeving toe. So kom ons gaan kyk een bietjie na die geskenk wat God vir ons gegee het. Die geskenk van rus. Amen, ons kan het kry in Genesis 2. Genesis 2. Genesis hoofstuk 2. Ja, Genesis hoofstuk 2 vers 1 tot 3. Genesis hoofstuk 2. Okay, hy sê Genesis 2 vers 1 tot 3. So is die hemel en die aarde en alles wat daarby behoort voltooi. God was op die sewende dag klaar met sy werk wat hy gedoen het. En hy het op die sewende dag gerus van al sy werke wat hy gedoen het. God het die sewende dag geseën. Hy het dit heilig verklaar, want op die dag het hy gerus van al sy werk, dit wat God geskep het, deur dit te maak. Met ander woorde, Hier is een instelling wat ons nou hier gekry het, ja. En hier sê God, en ek dink ons het al van ons vorige studies daarna gekyk, ja. En dit sê, daar moet rust wees, en God het ingestel as rustdag, ja. Nou ek hou baie daarvan, en vers 3 sê vir ons, en God het die sewende dag geseën en dit geheilig, amen, omdat hy daarop gerus het, spesifieke dag wat hy gerus het. Hoe het hy dit geseën? Deur Te rus. Kom ek vraag vir jou die vraag, as een theoloog, het God rus nodig? Nee. So God het nie rus nodig nie, maar het die rusdag ingestel. Vir jou en vir my om een voorbeeld te kan hê, amen. Om te kan rus. En ek spot baie keer met die mense, dan sê ek vir hulle, ek werk vir een baie goeie as ek het een goeie Afrikaans kan sê, vir een goeie baas. Ek vraag altyd vir die mense, hoeveel vakantiedag krij jy? En dan sê hulle vir jou, 15 werksdag of 21 werksdag of iets van die jaar. Dan sê ek vir hulle, ek krij 52 vakantiedag. Amen. En as die mense van, wow, vir wie werk jy? En sê ek vir die Here, ek krij een dag af, elke week. Elke week.
Amen. En as ons net by die siklus wil bly en die rus afvat, dan sal daar soveel van ons probleme ontsla raak. Ja. Of ons val van dit ontsla raak van al die stress en die depressie waarin ons lei, en wegbreek van die wereldse dinge, soos Christus vir sy disciples gesê, breek weg, kom weg van die wereld af. Rus een kant. Ja. Maar ek wonder, wat sy type rus praat hierdie Sabbat dan van? Wat sy rus sluit dit in? Wel, ons moet dit dan gaan definieer, en ek denk die beste plek om het te kry is, kom ons kry het in die Bybel. Deuteronomium 5 vers 14, en dit is eintlik vir ons so mooi, en dit sê hier so, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou dienskneg of jou diensmaag of jou os of jou esel of enige dier van jou of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou dienskneg en jou diensmaat kan rus soos jy. So ek dink hierdie gedeeltekie is baie mooi, en dit is sê, jy mag geen werk doen nie. En die mense rondom jou, wat vir jou werk, mag ook geen werk doen jou, selfs jou diere, want hulle moet ook 'n rustdag kry. Maar, kom ek vraag jou nou, wat beteken dan nou geen werk nie? Want jy sal sien, dis daar in rooi, is net uitgelig in rooi, dis nie skrif in rooi nie, maar hy het die aksenttekens op, wat beteken aksent, geen. Wat beteken die geen werk? Beteken dit net, ek mag nie my iemand anders een kar reg maak nie, wat beteken die geen? Mag ek nog iets anders doen? Wat beteken dit? Wel, ek dink, as ons kyk na die woordjie van werk, en ons gaan kyk na die oorspronklike taal, dan hierdie werkie is, dit wat jy gedoen het, die Engelse woord sê, your daily toil, dit wat jy dagelijks gedoen het, om brood op jou tafel te sit, wat jou stresse basis is, so enige iets wat jy werk, dit is wat jy nie mag doen nie, jou fysische werk. Nou wil ek amper daar in die speke indruk en sê maar wat van ontspanning, wat van, en wat ek wil definieer as wereldse ontspanning, al die sport wat daar plaasvind, al hierdie dinge wat daar plaasvind, ek doen mos nie my alledaagse werk nie, maak is nog steeds besig en ek raak betrokke daarin en ek kyk TV en ek lees op die internet en ek gaan aan. Ja. Wat sal jy daarvan sê? Wel, ek dink hier is waar hierdie onderwerp baie interessant raak. Maar, as ek het so kan stel, ons moet rus. Nou, ek weet nie of jy ooit 'n rugbywedstryd gekyk het nie. Ek onthou die wereldbeker van 1995, wat ek nie gekyk het toe hulle gespeel het nie, maar eers achterna. Ja. Ek was uitgeput. Uitgeput. Sien, daar is weer iets die insig wat inkomt. Ons moet wegkom van dit wat ons ook normaal weg doen. Dit is een ampere dag wat op sy gesit is om te rus, en ons focus moet op iets spesifiek wees. En ons moet wegbreek van die wereldse dagelikse dingetjies wat ons stres, die dingetjies wat ons bloeddruk bietjie opjag. Kan ek net so by my inkom dag sê, ons tema vir die volgende paar weke is rus in Jesus. Amen. Met ander woorde, as ek byvoorbeeld by 'n rugbywedstryd is, of 'n sokkerwedstryd is, of wat ook al is, is my gedagtes glad nie by God nie. Ek moet afsluit van die wereldse dinge. Ja. En dit is dalk nie werk vir my nie, iemand anders werk. Ja. Maar ek skakel nog steeds nie af nie. Dis een van die een type goed waar ons moet kyk. Met ander woorde, kom weg, breek weg, sit jou selfoon af, moenie na die rest van die wereld kyk nie, ontspan. En weer eens, ek dink een van die beste maniere is om weg te breek van jou werk af is, vat daai tyd, sit alles wat jou stres, alles wat jou besig hou, alles wat jou brein besig hou, sit dit een kant toe, spandeer tyd saam met jou familie. Dis 'n baie goeie idee. Maak jou verhouding sterk, want dit is iets wat mens nie meer op 'n daaglikse basis doen nie. Ja. En ek dink hierdie dag is 'n perfekte tyd om verhouding sterk te maak. Ek denk die volgende gedeeltekie wat ons kan kyk, wat bietjie hierdie definisie vir ons bietjie meer definieer, wat rus is en wat dit beteken, is Psalm 4 vers 9. En dit sê, ek wil in vrede gaan lê en met eens aan die slaap raak, want U, o Heer, alleen
laat my in veiligheid woon. Ja, dit klink vir my verskriklik na soete rus. Hierdie, want ek weet nie van ons kykers nie, maar, en van jou nie, maar partykeer is daar iets zwaar op jou hart lê. Was dit moeilik? Vir julle jong manne is dit al makkelijk om in die slaap te raak, maar vir ons manne wat 'n bietjie ouer raak, raak het te gesukkel om in die slaap te raak. En dit sê daar, maar ons wil in vrede gaan lê en in rustig in die slaap raak. Ja. So met ander woorde, wat ons hier sê is slaap en met ander woorde om te rus, is ook om fisies te rus. Ja. Om slaap in te kry, maar het moet een combinatie wees van die rus, nie? Van dat ek geen werk doe nie, maar ek doe nog steeds iets anders, maar ek rus ook en ek rus in Jesus. Amen, en ek denk dis wat hierdie ding is, want ek weet as mens ook, as jy baie gestres is, dan is het moeilik om te slaap. Hoe meer stress jy het, moeiliker is het om te slaap. As jy angstig is oor iets wat bezig is om te gebeur in een financiële wereld of iets soos dit, ek weet nie of oom ook jezelf ervaring het, maar as ek al my kop waai kussen neerset, dan denk ek in allerhande plannetjes om hierdie ding uit te sorteer. Maak jy saak wat jy wil doen, jy los hom op en jy los hom op en elke keer kom jy eindelijk by dieselfde antwoord uit. Ja. En volgende ochend, of dwars hierdie nacht, dan is die dag nog erger, want jy nie slaap ingekry. En ek dink, dis wat hierdie gedeelte vir my eigenlijk so mooi is, is hierdie laaste geleke, hoe hier alleen laat jy my in veiligheid woon. So net as ons die veiligheid, die rustigheid, ons hoef nie meer te stres nie, dan kan ons so aan die slaap raak, laat ons so met eens aan die slaap raak. Hierdie vers van jou kom weer by ons thema aan. Rus in Jesus. Amen. En hy alleen kan ons in veiligheid laat. Amen. Amen. Kom ons kyk na nog so een versie en is Matteus 11 vers 28. En ek dink hierdie gedeeltekie ken ons allemaal. Kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belas is, en ek sal vir jere rus gee. Ek hou van dat, ek sal. Sal. Nie ek gaan of ek mag miskien nie, ek sal vir jou rus gee. Amen. Maar hier, hy sê allemaal. Ja. Met ander woorde, hy sluit allemaal in, is niemand wat hy nie insluit. Ja, allemaal. En is die Here wat hy praat, en hy sê vir jou, wat vermoeid en belas is. Ja. Met ander woorde, nou kom hy hier, en hy wys nie net na mense wat fisies moeg is en nie goed gaan slaap nie. Ja. Hier kom hy in die rus wat hier sal gees, hy sê, ek sal jou gemoedsrus gee. Ja. Maak nie saak hoe erg die lewe daar buiten is nie, wanneer jy in my is, dan maak ek jou rustig. En jy is nie bekommerd oor die res van die wereld. Ja. Ek sal vir jou lus gee. En ek wil toch vir ons mense uitnooi en sê, weet jy wat, dit is een van die heerlikste goed. Wanneer die Sabbat aanbreek, om net te kan sê, ek trek my kantoor deur toe. En alles is net rustig. Moet ek nou bysê, dis nou voor ek nou in die bediening was. In die bediening dan maak jy die deur oop. Ja. Want dis, die Sabbat moet jy ander gaan bedien, maar ek sien altyd as mense by die kerk aankom, en ons kom by mekaar aan peer, dan sien jy die mense, hoe gaan het, ek is so blij, Sabbat, ek kan alles los. Amen. Dis daai, jy vergeet van die res, en jy gaan eers weer, wanneer die Sabbat voorbij is, denk jy eers weer aan die dinge wat kom. Maar ek dink ek het nou een interessante vraagiekie oor die reggedeelte. Ons sien het nou in die Bybel, dat ons moet rus sê, en kan ons sê, dit kan ook in die Bybelse tyd wees. Ek weet nie, gaan ons so vraag, ek dink om is relevant om nog vandag van die liglaamlike te rus, want alles is nou geontwerp om 24/7 te werk. Machine werk, so, ons het elektrisiteit, krag, ons kan so aangaan. Ek wil amper een teruggaan en sê, jong, daar is ons een klomp syklusse in die stelsel wat God ingestel het. As ons kyk, die maan, hy hardloop elke 28 dae. Ja. Die son hardloop elke 365 dae. Daar is niks wat ons kan meet in 'n week nie. Ja. Da's niks nie. Dit is net so ingestel. En die enigste manier waar ons 'n week vandaan kry is in die woord van God. Amen. 7 dae week. Hulle het in die verlede, het hulle probeer om 'n 10 dae werksweek te hê. Nie gewerk nie. Dit het op een stadium met hulle probeer. Ja. Ek kan net nie onthou waar en wat in lande nie, maar hulle het ook na 5 dae werksweek te gaan, en het dit nie gewerk nie, en hulle het teruggegaan na die 7 dae werksweek. En die 7 dae is, amper kan ek sê, iets wat in ons as mens ingebouw is. Ja. Om te werk vir 6 dae en te rus, en te werk vir 6 dae en te rus. En ek dink, hoe meer een mens bezig is,
hoe belangriker word rus vir jou. Ons wat in die bediening is, ons sê altyd vir die jong manne, as 'n jong man inkom, Peer, jy weet, as jy inkom, dan 'n nuwe besem, vee skoon. Ja, ja, ja. Hy is nie so afgewerk al nie, hy vee skoon, en hy wil aanhou werk. En ek dink een van die eerste dinge wat die senior ouens vir jou sal sê as jy inkom, luister, en die president sê gewoonlik, onthou om jou afnaweke te vat. Amen. Ja. So dat jy ook kan rus kry, elke nou en dan. Ja. En ek dink hoe besiger ons is in hierdie samelewing waar ons leef, hoe meer belangrik is dit om te rus, vooral in ons gejaagde lewe. Dit was belangrik vir die Bybelse mense, maar ons weet, hulle pas van lewe was baie stadiger as ons. Ons is baie vinniger. In ander woorde, hoe vinniger jou pas is, hoe meer het jy die rus nodig. So eenvoudig soos dit. So ek hou van wat hom sê. Ek dink ons het nou dalk meer rus nodig as wat miskien hulle gehad het. Want hulle lewe was nie so gejaagd soos wat ons vandag is, nie, en die stresvlak is. So ek dink is heeltemal relevant vir ons vir vandag. So, kom ons gaan kyk 'n bietjie. Wat is die definisies wat die Bybel vir ons gee van rus? Want hy moet rus gee, dan moet ons na daai definisies kyk en ons moet kan verstaan wat dit is op die ou einde van die dag, sodat ons dit wat die Bybel vir ons gee kan toepas in ons lewens. Ja. Dit is tog waarvoor dit daar is. Die Bybel is nie net 'n boek vir ons om te lees met mooi stories in nie. Dis daar sodat ons daar kan iets uitkry en kan toepas in ons beginsels daai kan kry. Daar's hy. En ek dink ons het hom so effens begin, maar net om weer te recap, om so te sê, kan ons na Genesis 2 vers 2 toe gaan wat gesê het geen werk. Ons het hom gelees bietjie vroeër, maar kom ons lees hom weer. En God het op die 7de dag sy werk voltooi wat hy gemaak het op die 7de dag, gerus van al sy werk wat hy gemaak het. Met ander woorde, een van die definisies is, jy moet rus van al jou werk. Jy moet stop en jy moet sê, ek gaan nou nie daarmee aan nie. Met ander woorde, los dit vir 'n rukkie. Maak die kantoor deur toe. Ja. Los die probleme van die kantoor. By die kantoor. Agter die kantoor deur. Moenie dit saam huis toe vat nie. Korrek. Dis een van die definisies, né? Korrek. So, gaan weg van jou werk af. Kom ons kyk na die tweede definisie. Josua 11 vers 23. In Josua 11 vers 23 sê, so het Josua dan die hele land ingeneem, net soos die Here met Moses gespreek het, en Josua het dit as 'n erfdeel aan Israel gegee, volgens hulle afdelings, volgens hulle stamme, en die land het gerus van oorlog. So met alle woorde, hier is selfs rus in van oorlog. En het sê nie net die mense nie, die land het ook gerus. So ek dink dit bring dit weer terug om vrede te hê. As ons nou kyk, as ons nou oomie gepraat oor die Sabbat en elke keer ons kan sê, ons breek af, ons sny daai stres, ons los dit by die kantoor, ons kom by die huis. Jy dink aan iets heeltemal anderster en ek dink dit is wat daai vrede ervaring jy kan kry. So ek dink om elke een keer 'n week vrede te hê. Dis die hemel op aarde, man. Amen. Om vrede dan ten minste 1 uit 7 dae te kan hê. Ja. Kom ons kyk na die volgende ene, 2 Samuel 7 vers 12. Kan ons vir ons lees? As jou dae vol is en jy met jou vaders ontslaap het, sal ek jou nakomelinge wat uit jou liggaam sal voortkom laat optree en sy koningskap bevestig. Nou hier praat ons van die woord ontslaap. Met ander woorde, dit praat nie hier net van die rus van ek lewe nog en ek slaap nie. Maar hier praat ons van, ons weet slaap, as ons ontslaap, dan sterf ons. Sterf ons, ja. So met ander woorde, hier is 'n ander beskrywing van wanneer jy ook sterf, ja, dan ontslaap jy, maar dan rus jy ook in Christus. Totdat hy weer kom. Jy rus van al jou aardse werk. So met ander woorde, ons moet weet, wanneer ons in die skrif lees van slaap, ja, van letterlike slaap, wat ek bed toe gaan, moet ons dit nie uit die oog uit verloor dat hy partykeer praat van die dood ook as 'n slaap. As 'n slaap. En so met ander woorde, ons sien al hierdie dinge inkom en ons sien dat rus in Jesus, dit sluit 'n klomp goed in. Dit sluit 'n klomp, kan ek sê, leerstellings. Ja. In die skrif sluit dit in, ja, hierdie woordjie
slaap. So ek dink ons kan dan om te rus in die slaap van die dood, as ek so kan sê, ook rus te gee. Wat jy rus eintlik van al jou werk. Van dit jou sê werk. Die skrif ook. Ja, ja. Hy het ontslaap in sy val en hy rus nou van al sy werk. Ja, dan is een ander manier van rus. En as jy gaan rus van al jou werk, dan beteken dit, is alles dadelijk voorbij. As jy gaan rus van jou slaap, dat dit beteken, dan moet iets wees wat achterna weer gaan opstaan. Gaan gebeur, ja. En dan moet weer gebeur. So ek dink die eerste ene keer is dan mooi, ons moet rus van ons werk, ons moet vrede hê, dan is het om te rus in die slaap van die dood, en dan kom ons kyk na ons derde ene keer, en ek dink ons het hom ook so'n bietjie aangeraak, ons Markus 6 vers 30 en 31, wat gepraat het van die fysieke en emotionele rus wat ons ook moet kry. Dit is waar Jesus mos met die disciples gegaan het, en na hulle werk en die missie wat hulle gehad het, en hulle het teruggekom, en hulle het gesê, kom na die eensame plek toe, en kry 'n bietjie rus. So hierin moes hulle rus kry van al die, om met mense te werk, en, yes. En ek dink allemaal van ons weet het, is fysies, geestelik en emotioneel aftakelend. Correct. Die Here sê vir hulle, kom rus een bietjie, kom een kant toe dat julle kan rus. Dis baie mooi. En ek hou van die gedeelte, want dit sê ook dat geestelike werkers, ja, kan ook gaan rus kry. Moet ook gaan rus. So Peer, hier het ons dit nou uit die woord uit, dat ons ook gewoon dan een vakantie kan pak en kan gaan rus. Amen. Kom ons gaan kyk na die vierde enekie, en is Markus 11 vers 28 tot 30. Matteus 11. Ek dink ek het Markus gesê. Matteus 11 vers 28 tot 30. En ek dink ons het hom ook nou gelees, maar net hierdie een gedeeltekie. Maar kom ons lees die rest van die gedeelte. Ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus vind vir julle siele. Ja, daar eindig in die laatste gedeelte. Jy sal rus vind vir wat? Vir jou siel. Vir jou siel. Met ander woorde, nie net vir jou fysiese lichaam nie, ja. Maar ook vir jou siel sal jy rus vind. Met ander woorde, dis daai gemoedstoestand. Ja. En hoe makkelijk en hoeveel van ons mense vandag lewe onder stres. Wat is die mooie Afrikaanse woord? Spanning. En lewe in depressie. Ja. En Christus sê, gee jou lewe aan my. Ja. En ek sal jou rus gee. Rus vir jou siel. Maak nie saak hoe besig die samelewing is nie. Maak nie saak hoe besig die dinge is wat rondom u daar by die huis aangaan nie. Rus in Jesus. En hy sal jou rus gee vir jou siel. Dit is baie mooi. Ek het so 'n prentjie van dit wat ek nou in my gedagtes opkom met hierdie versie. En dit is daar die illustrasie van dit op Hartenbos se strand, vroeg oggend, die son is besig om op te kom, en is so in die somer nie, in die winter soos nou nie, en jy gaan staan met jou voete, daar so in die see se watertjies, so die golwe oor jou, en daar die absolute, as jy uitasem, is asof, daar is niks wat jou pla nie, daar is niks wat jou stres nie, alles in is jou weg. Siel, is jy ontspanne, en ek dink, en ek wil ook amper vir jou sê, dankie, ons het nie net Hartenbos nodig, om dit vir ons te kan doen. Amen. Ons kan dit elke week ervaar, by die huis, in Christus. In Christus, amen. Kom ons kyk na die vijfde, en die laaste ene keer, en is Lukas 23 vers 56. Het lees soos volg, daarom het hulle teruggegaan, en die spisserye en salfberei, en op die Sabbat gerus volgens die gebod. Nou hierdie ene, som het vir ons alles nou baie mooi op, ons sê dat ons moet rus, hier sê hulle, en ons weet, dit is die dames en die manne wat Christus sy liggaam wou verwerk het, voorberei het, en toe het hulle op die Sabbat gaan rus, hulle het nie eers daarmee aangegaan nie. Hulle is teruggekom het na die tyd toe, so in ander woorde, hier is die rus, los dit, vergeet van wat jy doen, kom terug na Christus toe, rus in hom, rus fysies, geestelik, emotioneel in Christus. En ek dink dit was vir hulle ook 'n baie, baie belangrike tyd gewees, omdat hulle het net Jesus gekruisig. Ek dink dit moes baie spanningsvol en aftakelend gewees het, trainerend gewees het, so om daardie dag
dan hier die rus in Christus weer eens te kon gekry het. Nou, net so ten laaste, jy weet, maar dit voel baie keer vir my, voel dat baie keer vir van ons kykers, ons kan nie rus kry nie, ons hart loop so rond, ek het dalk al 'n verskriklike lewe gelei, ek het dalk al deur baie dinge in my lewe gegaan, en dit voel net vir jou of jy nie tot stilstand kan kom nie. En ek weet, jy het vir ons het voorberei, en hier is iemand in die Bybel wat ons van lees, wat sê, hier so is 'n swerwer, wat rondgegaan het, het hy rus gekry op die ou einde van die dag, het hy uiteindelik rus gekry. As ons kyk na die Bybel en ons kyk na hierdie gevalle studie, dan kan ons blaai na Genesis hoofstuk 4 en vers 1 tot 11. Nou, julle kan so 'n bietjie gaan lees, dis die storie van Kain. En ons gaan net een gedeeltjie van hom lees, maar ons weet wie Kain was. Kain was hy is die eerste seun van Adam en Eva gewees. Adam en Eva. En ons weet ook dat Kain het ook nie die baie goeie reputasie gehad nie, ons weet wat hy gedoen het, hy het gewerk, hy was die landbouer, die saaier, so hy het die saaikies gesaai en al die goedjies gedoen, en ons gaan nou bietjie kyk na een paar gedeeltes uit dit, en ek wil net vers 11 en 12 uitlig, en het sê, daarom sal jy vervloek wees, ver van die grond, wat sy mond oopgemaak het, om die bloed van jou broer uit jou hand te ontvang, as jy die grond bewerk, sal dit sy vermoë aan jou nie meer gee nie, een swerveling en een vlugteling sal jy wees op hierdie aarde. Nou, hy het baie dinge, hy het 'n ding gedoen, ek dink die eerste groot sonde, menslike, eerste groot, ek kyk nou nie na Adam en Eva nie, maar waar hy sy broer doodgeslaan het, en ons weet hoekom, is omdat die tipe aanbidding wat God wou gehad het, en hy wou nie, hy wou sy vrugte en goedjies gebring het, en dit was nie vrede aanvanklik gewees nie, hy het nie daarvan gehou nie, en maar hy sy broers offer aanvaar, en Kain het kwaad geword. En toe die Here hierdie vloek oor hom gesit, jy sal 'n swerwer en 'n vlugteling sal jy wees, en selfs die grond wat hy bewerk sal nie meer dieselfde vermoë gee nie. So met ander woorde, dit is 'n redelike straf wat hy gehad, en ek wil amper sê, hoeveel van ons is daar wat voel, of wat hierdie voel soos hy heeltemal 'n verwerping. Ja, heeltemal verwerp. Dit voel of die Here my nou heeltemal verwerp het, ek het dalk iets in my lewe verkeerd van tevore gedoen, en ek voel ook soos 'n vlugteling en 'n swerwer. Dit voel vir my of ek nie by die Here kan uitkom nie. Ja. Nou, as ons kyk, as ons 'n bietjie verder gaan en ons lees vers 13 tot 15, dan sien ons wat het verder gebeur, en ons kyk dat die reaksie wat Kain gehad het, daarop sê Kain vir die Here, my skuld is te groot om te dra. Om 'n swerveling en 'n vlugteling te wees, en dat die aarde nie eers meer sy opbrengs wil gee nie. Nou, dit was sy werk gewees, hy het met die sade gesaai, uitkoring en mielies en daai goeders geplant, en ek dink hy sê dat my skuld is te groot om te dra. Kyk, u verderf my nou uit die land uit, en ek moet verberg vir u aangesig. 'N swerwer en vlugteling sal ek op die aarde wees, en elkeen wat my kry, sal my doodslaan. Hier sien ek Kain is amper besig om in 'n staat van depressie te gaan. Dit klink amper soos Elia wat gaan. Ja, wat reg gaan. Met ander woorde, my skuld is te groot. Ek kan dit nie dra nie, Here, hoe kan ek dit dra? En hier kan ek sien, dit lyk vir my of Kain op hierdie stadium nie rus het in Christus nie. Nee. Wat maak nie saak wat Christus op ons pad bring, wat die Here oor ons pad bring nie. Niks is te groot vir ons om te dra met sy hulp nie. Ja. En Kain voel, ek kan nie meer verder gaan nie. Kan nie meer nie. Dis te erg vir my om te dra. Hoe kan ek dan nou rus kry? Ja. Is daar hoop? Is daar hoop vir 'n ou soos Kain om rus te kan kry? En is daar hoop is vir 'n ou soos Kain om rus te kan kry? Dan is daar hoop vir baie van ons
om ook rus in die Here te kry. Amen. Wat denk jy daarvan? Is daar rus vir hom? Ek dink daar is rus vir hom. Kom ons gaan so 'n bietjie verder en ons kyk na hierdie storie en ek dink ons kan na die finale uiteinde kyk. Ons laat die Bybel die vraag vir ons antwoord en dit is in hoofstuk 4 vers 16 en 17 en dit sê, toe gaan Kain weg van die Here se aangesig, van die Here en hy het gewoon in die land Not aan die ooste kant van Eden. In vers 17 sê, en Kain het sy vrou beken en sy het swanger geword en Henog gebaar. Daarna bou hy 'n stad en noem die stad na die naam van sy seun Henog. Met ander woorde hier, hy het uiteindelik gaan settle. Hy het gaan settle. En ek dink ons moet nou baie vinnig hier kyk en baie mense sal dalk vir ons vrae maak. Hoe nou? Maar onthou, hy was 'n vlugteling, swerwer en 'n swerwer. Wat het hier gebeur? Hy het 'n familie gehad. Familie begin, ja. Yes. En toe die volgende oomblik bou hy 'n stad. Met ander woorde, hy was nou nie meer 'n swerweling nie. Ja. Hy het nou homself gevestig op een plek. En so dwaal ons op baie keer rond. Ja. Herwaarts en derwaarts. Ons dwaal rond in 'n lewe van sonde. Ons dwaal rond in 'n wêreld wat rondom ons is. Ja. En ons kom nie by die plek van rus uit nie. Ons kruis, kan ons kruis nie self wat ons kan sê, ons gaan nou ons wortels inslaan by die plek waar die Here ons wil hê nie en rus vind nie. En soos wat hy hier die stad gebou het en nie meer 'n swerweling en 'n vlugteling was nie, so roep die Here ons na hom toe en hy sê, kom rus in my. En weer eens ons tema, rus in Jesus. Ja. En as ek het vinnig kan saamtrek en sê, hier kom ons, en ons het gesê, in 'n wêreld van 24 uur, 7 dae week, is daar nog vir ons rus. Definitief. Daar is tyd dat ons kan rus. Maak nie saak wat jy en ek deurgegaan het nie. Peer, het maak nie saak waar die Here ons deurgelei het nie. Daar is rus vir ons en die Here kan vir ons by daai plek uitbring waar ons kan sê, ons rus nou in die Here. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie. Laaste woordjie. Nee, as ek nou na hierdie storie van daai straf wat die Here vir Kain gegee het, hy moes van sy familie weggaan, dit wat hy geken het, die land wat hy ook geken het, moes hy wegwees, om weer eens te kon gesettle het, as ek het so kan stel, om weer eens daardie veiligheid te hê, want dis op die einde van die dag, huis is veiligheid. Dan kan ek ook sien dat hoe ek in ons lewens, soos wat Oom gesê het, waar ons so besig is, so gejaagde lewe ry. Ek dink klaagliedere sê dit so mooi, gejaag na diks, wat doen ons? Ons werk na alles, wat baat dit op die einde van die dag? En ek dink, al hierdie dinge en al hierdie gejaag op die einde van die dag beteken is, as ons daardie rustig in Jesus, as ons dit verloor. Want dan gaan dit niks meer vir ons daardie betekenis kan gee. En dan gaan ons nie daardie genot mee kan hê nie. Want wanneer ons depressief raak, wanneer ons so gejaag is, wanneer ons so gespanne is, dan is ons gemoed ook nie op die regte plek nie. Ja. En dan gaan ook dingetjies rondom ons nie meer gaan so wat dit moet gaan nie. Dit gaan verkeerd loop in die manier hoe ek reageer, gaan ook nie die regte manier wees nie. Hulle sê dat 'n drywer wat moeg is gevaarliker as 'n drywer wat dronk bestuur. Ja, ja. So ek dink dit is baie belangrik dat ons daardie rus kry en tyd vat dat ons dalk 24/6 week lewe. Nie 24/7 week nie. Peer, ek sê vir jou baie dankie dat jy weer in die ateljee was. Dankie dat ons 'n bietjie kon gekyk het dat ons nog rus kan kry. Te midde van 'n baie besige wêreld rondom ons. Ja. Kan ons nog steeds afskaal? Ons hoef nie soos die wêreld te wees nie. Ons is net in hierdie wêreld. En dit sal beter vir ons gemoedstoestand wees, dit sal beter vir ons fisies wees en dit sal beter vir ons geestelik wees wanneer ons rus en rus inkry en dan natuurlik rus in Jesus Christus. Amen. Ons wil julle uitnooi om ook daardie rus in Christus aan te neem. Vir hom te sê, Here, ek wil in jou rus. Geef vir my daai gemoedstoestand soos wat ek kan ervaar as u vir my vrede gee.
Dit is wat ons toch wil bereiken. En dit wil ons vir julle bid oor, dat daar vir julle rus sal wees in Jesus Christus. Pierre, ek gaan vir jou vraag, ga jy vir ons afsluit met een gebed en dan bid dat ons kan rus kry in Jesus. Kom ons bid saam. Dank jy weer dat jy ons God en ons hemelse Vader is. Dank jy dat jy hierdie speciale rusdag vir ons gemaakt het. Heer, dat ons tyd kan vat uit ons besige week, uit die stress wat ons elke liewe dag ervaar. Dat ons net asem kan kry en weer rus vir ons siel kan kry. Heer, ek bid vir elkeen wat na die boodskap geluister het. Heer, dat hulle daar die speciale rus kan kry. Dat ons rus in jy sal kry. Heer, ons dank jy daarvoor en ek bid dat jy met ons sal wees in hierdie dag en die week vorentoe. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen. Amen.